How's the laptop? How's the laptop? Perfect. I think 29.
Goeiemôre gemeente, as ek soms julle gesels, kan almal my duidelik hoor. Dankie. Dis lekker om julle te sien. Nico, dankie dat jy vanoggend instaan. Hy sê sy broer is sy arm beskiklik gedraai om hier te wees, so ek hoop hy vergoed jou daarin op vele maniere vir die uithelp hierso. Dis lekker om jou hierso te hê. En ja, sommer van ons kant af ook geluk met die nuwe fase wat julle in julle lewe ingaan. Hy en Savannah wat getroud is en mag dit sommer net vir julle lekker wees. Ook hierdie tyd wat julle weer by hierdie huis is, mag julle ook lekker bederf word en besterk ook vir die toekoms. Mens weet ons nie altyd wat op 'n mens wag nie, maar gister was Mardi en Chris se troue en ek en Ankie het die voorreg gehad om die dag met hulle te deel en eintlik al wat ons vir hulle kon sê is, onthou net die Here is by julle. Soms is daar vreemde plekke op mense pad en mense wonder, waar is die Here? Maar die Here het hierdie belofte in sy woord. Van die begin tot die einde. Ek is by jou. En mag julle dit ook beleef. Ons is in Advent, interessante tyd van die Kerkjaar, ek gaan nou 'n bietjie iets daaroor sê. Dis ook 'n tyd waarin ons wag. Wag is een van die moeilikste goed vir die moderne mens om te doen. Om stil te raak en om te wag. Mag ons in die erediens die Here ook ontmoet deur te wag op sy stem, op hom. Die erediens het julle gekry by die deure, ek gaan nie dit uitlig vir enige iets wat belangrik is daar nie, jy kan dit rustig by die huis lees. Daar is nuwe jaarprogramme ook. Ek het net gesê, het is huiwerig om jaarprogramme so vroeg uit te deel, maar nou ja, die nuwe jaar is amper hierso, so neem asseblief by die deure ook. Met die prentjie agter ons op die skerm, kom ons luister na die woorde van Psalm 25, vers 4 en vers 5. Maak my u wil bekend, Here. Leer my u paai. Laat u waarheid my lei en onderrig my daarin. Want u is God, my redder. In u stel ek elke dag my verwagting. Gemeente van Christus, genade en vrede vir julle. Kom ons staan en dan loof ons die Here met lied 3, 4, 5, vers 1, 2 en 3. Kom alle getroues, dankie oom Eduard, dat oom ook vanoggend vir ons weer kom kuier het. Dankie dat oom ook vir ons gaan lei in die sang. 3, 4, 5, vers 1, 2 en 3. Kom ons staan en dan loof ons die Here met die bekende lied.
Anders as die sekulêre kalender begin die Christelike jaar met 4 weke van afwagting. Afwagting op die koms van die koning, Jesus Christus. Hy wat gekom het en hy wat weer sal kom. Julle sou al in winkels se vensters of al julle wat dalk in Duitsland of see was, sou al die adventkalender gesien het, net daardie houertjie met die deurtjies of die venstertjies wat oopmaak, die aftel van die 4 weke na Kersfeeste. Dit is die begin van die Christelike jaar. En ons is op die oomblik in daardie tyd. Advent is eintlik 'n tyd van voorbereiding, 'n tyd waarin ons as te ware die spanning en die afwagting van die koning ervaar. Die gebed wat die vroeë kerk, wat ons eintlik nog steeds moet bid in hierdie tyd is, kom hastig, Here. Hierdie verwagting gaan dan uiteindelik oor tot hierdie uitbundige vreugde op Kersdag. En die koning het gekom. En die koning kom weer. Advent is ook 'n tyd waarin ons opnuut bewus word van die heerskappy van die Here Jesus Christus, waarin ons staan en waarin ons leef. Maar die geboorte van die Here Jesus Christus kom eers werklik of vind werklik neerslag wanneer mense in mense se lewens begin sien en ervaar. Ons is besig om ons eintlik voor te berei op die tweede koms van Jesus. Daarom is Advent ook 'n tyd wat ons uitdaag om met vreugde uit te sien na die tweede koms van Jesus. Die 4 Sondae in Advent het elkeen 'n bepaalde betekenis. Die vroeë kerk het verstaan dat dit as te ware ook elke keer 'n geskenk is wat Jesus Christus vir die wêreld kom gee. Die eerste Advent Sondag herinner ons aan hoop. Dit bevestig ons hoop op die heerlikheid wat kom. En ons glo ook dat Jesus met sy tweede koms, met sy wederkoms, alles weer nuut sal maak. Dat hy die hoop wat ons verloor het in hierdie wêreld, dat hy dit weer volkome sal teruggee vir ons. Die tweede en die derde Advent Sondag is interessant, dit fokus op die bediening van Johannes die Doper. En ook die teks waarna ons vanoggend gaan luister, is 'n teks waar ons gaan luister na Johannes die Doper se prediking. Johannes die Doper het mense vermaan om hulle te herinner dat ons eintlik in 'n gebroke wêreld leef, 'n wêreld waarin onvrede probeer heers. Waarin hy sy gehoor daarop wou attent maak dat die een wat gekom het om vrede te gee, dat hy op pad is. En ons sien natuurlik uit na die tweede koms waarin die vrede ook volmaaktheid sal bereik. En terwyl ons wag, sien ons daarna uit met vreugde, te midde daarvan dat ons in 'n gebroke wêreld leef. Die 4de Advent Sondag is 'n Sondag van liefde. En dit fokus op die aankondiging van die verlosser wat gebore is. Die geskenk aan die wêreld, waarin ons die volmaakte, onvoorwaardelike liefde van God beleef. Elke Advent Sondag word daar 'n kers aangesteek. Daar is 3 blou kersse en 'n ligrooskers en dan die Christuskers, die wit kers wat op Kersdag aangesteek word. Die eerste Advent Sondag is Sondag van hoop. Vanoggend gaan ons die tweede kers aansteek wat ons herinner aan die vrede en dan vreugde en liefde wat volg. En ek het vanoggend met ander woorde 2 hande nodig wat kom aansteek. Lianke, is die laaste keer wat sy erediens by ons gaan bywoon hierdie jaar.
So ek wil vra dat sy die een kersie sal aansteek en dan is daar nog iemand is wat die ander kersie sal kom aansteek. Dankie. So julle elkeen met 'n blou kersie aansteek. Maar nou te werk. 'n Blou kers. Die eerste Sondag van Advent herinner ons aan die hoop. En die tweede ene vrede. Dankie Here. Mag jou oog so gedurende die erediens ook hierdie twee liggies wat skyn vang en daarin herinner dat God vir ons 'n geskenk gegee het. God het mens geword. God is 'n werklikheid. Die hoop, die vrede, die vreugde en die liefde waarna ons smag, is 'n werklikheid. Mag ons dit ook beleef in die erediens. Paulus skryf oor hierdie vrede. Die vrede wat die engele destyds aangekondig het. Lukas vertel vir ons in Lukas 2 oor die engele wat verskyn het. En dan sê die engel, moenie bang wees nie, want kyk, ek bring vir julle goeie tyding van groot blydskap, wat vir die hele volk bestem is. Vandag is daar vir julle in die stad van Dawid die verlosser gebore. Christus, die Here. En dit is vir julle die teken. Julle sal 'n kindjie kry, wat in doeke toegedraai is en in 'n krib lê. En skielik was daar saam met die engel 'n menigte engele uit die hemel, wat God prys en sê, eer aan God in die hoogste hemel en vrede op aarde, vir die mense in wie hy 'n welbehae het. Kom ons eer hierdie God wat die vrede gegee het met die sing van die 367. Kom ons staan en ons loof die Here.
Efesiërs 2 vers 13 tot 22 kry die woorde van Paulus en let op hoe hy oor die vrede ook hier praat. Maar nou is julle een met Christus Jesus. Julle wat vroeër ver van God geleef het, het naby gekom deur die bloed van Christus. Christus is ons vrede. Hy wat die twee, Jode en nie-Jode, een gemaak het. Deur sy liggaam te gee, het hy die vyandskap afgebreek wat vroeër soos 'n muur skeiding gemaak het. Die wet met al sy gebooie en bepalings het hy opgehef en deur vrede te maak, het hy in homself die twee, Jode en nie-Jode, tot een nuwe mensheid verenig. Deur sy dood aan die kruis het hy einde gemaak aan die vyandskap en die twee met God versoen en tot een liggaam verenig. Toe hy gekom het, het hy die goeie boodskap van vrede gebring. Vrede vir julle wat ver van God was, vrede ook vir die wat naby aan God was. Deur hom het ons almal, Jode en nie-Jode, deur die een Gees vrye toegang tot die Vader. Dit is opvallend dat elke keer wanneer Jesus na sy opstanding aan mense verskyn het, dat hulle bang geword het. En wat doen hy? Hy sê vir hulle, moenie bang wees nie, en hy sê vrede vir julle. Want vrede lyk dit vir my die vermoë om ons onsekerhede en angs en die goed wat ons bang maak weg te neem. Die geskenk wat die wêreld ontvang het, wat in doeke toegedraai is, het vrede kom bring. Nie onvrede of angs of skuldgevoel nie. Vrede. Kom ons herinner mekaar aan hierdie vrede. Kom ons deel die vrede uit. Ons gaan baie prakties doen. Soos wat jy nou daar sit, kyk rondom jou en groet persoon langs jou, om jou, voor jou, agter jou, net met die woorde, vrede vir jou. Kom ons bedien mekaar nou met God se vrede. Voordat ons na die woord van God gaan luister, kom ons sit en dan sing ons lied 258, vers 1, 2 en 3.
Bybels oopmaak by Lukas 3. Die vingers daar, Lukas 3 hou. Waar kom die preke vandaan wat predikante elke Sondag so van die kansels afpreek? Ja, wonder nou. Baie. Bly nog een wat eerlik is. Daar was 'n lidmaat in ons vorige gemeente. Die oom het op 'n stadium met my gekom en gesê, hy wil met my praat oor hierdie boek waaruit ons predikante preek. Ek was baie opgewonde want ek het gedink hy praat oor die Bybel. Nee, hy was onder die indruk, predikante kry 'n boek waaruit hulle almal preke uithaal. Later sou ek verstaan, ek dink hy het gedink oor die preekriglyne. Maar hy was vas oortuig, al die predikante kry 'n boek en elke Sondag preek hulle almal presies dieselfde uit daai boek uit kry hulle preke. Dalk is daar sommige mense wat dink predikante kry so 'n magiese hoed waaruit hulle elke Sondag 'n preek kry. Of dalk dink jy dat preke donderdag middag 12 uur soos 'n goue tablet op 'n predikant se lesenaar neerval. Wens dit was waar. Die voorbereiding en die skryf van 'n preek is vir my soos 'n geboorteproses. Ek baar letterlik 'n preek. Ek het dit destyds vir prof, dit was nog dokter Johan Silje gesê. Ek het nog gesê, preek maak is my van die moeilikste goed, raak dit ooit makliker, dis hy nee. Dit is regtig, dit kos sukkel, soek en sweet. Dit is nie altyd makliker. Partykeer is dit bietjie makliker, maar vir my is dit nie makliker. Meestal is die soeke na 'n boodskap ook vanuit stilte. Daar is nie vir my 'n helder, klinkklare stem wat sê, dit is wat jy Sondag moet sê, of skryf die volgende neer. Daar is nie so 'n duidelike stem wat ek hoor. Tog gebeur dit, dat jy die Here se woorde baie duidelik kan hoor, selfs op die mees ongewone plekke. Met vanoggend se teks in my gedagtes, gaan ry ek Woensdagoggend so net na 6 in Jonkershoek op my fiets. Terwyl ek so op die klipperige grondpad ry, breek die teks my so stukkie vir stukkie oop. En ek deel graag van die gedagtes wat ek gekry het met julle vanoggend. Maar wanneer ek dit doen, dan weet ek ook, dis nie al wat die Here deur hierdie teks wil sê nie. Wanneer jy nou gaan luister na hierdie woorde van Lukas, dan wil die Here ook vir jou verras. En daarom is op my gebed, dat jy jouself nou oop sal stel. Dat jy sensitief sal wees om te hoor, wat is dit wat die Gees nou op jou hart trek. Luister na die woorde. Dink jou in, wanneer jy Johannes die Doper sien praat, hoe hy lyk, wie die mense is wat daar staan, hoe lyk dit, wat voel jy, wat ruik jy? Wat 'n vraag kom by jou op? Wat laat jou ongemaklik voel? Wat laat jou wonder? Wat maak jou opgewonde? Wat maak jou dalk angstig? Wat doen hierdie teks aan jou? Stel jouself oop, en ook deur hierdie woorde verras te word. Lukas 3. Dit was die 15de regeringsjaar van keiser Tiberius. Pontius Pilatus was gouverneur van Judea en Herodes heerser van Galilea. Sy broer Philippus was heerser van Iturea en Trachonitis. En Lysanias heerser van Abilene. Annas en Caiaphas was die hoëpriesters
In daardie tyd het die woord van God tot Johannes, die seun van Sagaria, in die woestyn gekom. Hy het deur die hele Jordaanstreek gegaan en verkondig: Bekeer julle en laat julle doop, en God sal julle sondes vergewe. So staan dit geskryf in die boek van die profeet Jesaja. Iemand roep in die woestyn: Maak die pad vir die Here gereed, maak die paaie vir hom reguit. Elke kloof moet opgevul en elke berg en hul plat gemaak word. Die krompaaie moet reguit en die ruwe paaie gelyk word. En al die mense sal die verlossing sien wat van God kom. Die mense het in groot getalle uitgegaan om deur Johannes gedoop te word. Hy het vir hulle gesê: Julle slange, wie het julle wys gemaak dat julle die dreigende toorn kan ontvlug? Dra liewer vrugte wat bewys dat julle bekeerd is. En moenie by julleself sê: Ons het Abraham as voorvader nie, want dit sê ek vir julle: God kan uit hierdie klippe kinders vir Abraham gebruik. Die byl lê al klaar teen die wortel van die bome. Elke boom wat nie goeie vrugte dra nie, word uitgekap en in die vuur gegooi. Die mense vra hom toe: Wat moet ons dan doen? Hy antwoord hulle: Wie 2 kledingstukke het, moet dit deel met iemand wat nie het nie. En wie kos het, moet dieselfde doen. Daar kom toe ook tollenaars om gedoop te word, en hulle sê toe vir hom: Meneer, wat moet ons doen? En vir hulle sê hy: Moenie meer invorder as wat vir julle vasgestel is nie. Ook soldate het hom uitgevra: En ons, wat moet ons doen? Hy antwoord hulle: Moet van niemand deur geweld of vals aanklag geld afpers nie, maar wees tevrede met julle betaling. Die volk was vol verwagting en almal het hulle begin afvra of Johannes nie miskien die Christus is nie. Daarop gee Johannes aan hulle almal die antwoord: Ek doop julle met water, maar my meerdere kom, en ek is nie eens werd om sy skoene los te maak nie. Hy sal julle met die Heilige Gees en met vuur doop. Hy het sy skop in die hand, en hy sal die dorsvloer deur en deur skoonmaak. Die koring sal hy in sy skuur bymekaar bring, maar die kaf sal hy met 'n onblusbare vuur verbrand. Ook oor baie ander dinge het hy dikwels die volk vermaan en die goeie boodskap aan hulle verkondig. Hy het ook vir Herodes, die heerser, tereggewys oor Herodias, die vrou van sy broer, en oor al die ander slegte dinge wat Herodes gedoen het. Maar Herodes het verder gegaan en Johannes in die tronk opgesluit. Dit is die woord van die Here. Wat het jy gehoor? Watter gedagte, watter vers het jy uitgestaan? Watter prentjie het jy gesien? Is dit iets wat jy ongemaklik gemaak het in hierdie teks? Is dit iets wat jy opgewonde gemaak het? Voordat ek vir julle sê wat ek gehoor het, wil ek so 'n paar sekondes gee waarin jy self net gou weer nadink wat jy nou gehoor het. As jy moet lees gebeur die gedeelte, dink gou wat het jy nou net gehoor? Wat het jy ervaar, wat het jy gesien? Ek wil julle verder uitnooi, as jy die vrymoedigheid het, deel gaan met iemand rondom jou. Een ding wat dit betref.
Ek het voorberei, ek gaan preek. Deel gaan met iemand. As jy niks gehoor het, is dit ook goed. Is dit goed nie, maar dit is ook alright. Wees. Wat het jy getref? Prentjie, vraag, onsekerheid, as dit nog gemakkelijk is. Iets wat jy laat wonder. Ek wil julle voorberei in die toekoms is dit hoe die eredienste gaan werk. Ek gaan die teks lees, julle gaan sê wat julle hoor en dan gaan julle terugvoering vir my ook gee. Ek hoor wat julle gehoor het en dan gaan ek besluit of ek gaan sê wat ek gehoor het. So, julle elkeen het iets gehoor. Julle het nou iets gehoor wat jou maat langs jou dalk ook gesê het wat hy of sy gehoor het. Jy dalk verskil van wat jy gehoor het. Dalk is dit bevestig van wat jy gehoor het. Kom ek sê van die goed wat ek gehoor het. Dit is interessant om te sien hoe die gedeelte begin. Dit klink soos geskiedenis. Nou as 'n mens dink aan geskiedenis en jy praat met kinders op skool, is daar min kinders wat opgewonde raak oor geskiedenis. Wanneer jy praat daaroor, dan kom jy agter maar dis deels die rede is hulle hou nie daarvan om alle klomp feite van goed te leer wat in die verre verlede gebeur het waarvan hulle glad nie bewus is nie en wat ook nie verstaan hoe dit 'n impak op hulle lewe vandag het. Lukas se evangelie, heel in die begin eintlik met 'n stuk geskiedenis. 'n Historiese agtergrond van die tyd en die plek waarin Jesus gebore is. En Hoofstuk 3 wat ons nou gelees het, is ook verder 'n stuk geskiedenis van Johannes die Doper se wêreld, die wêreld waarin hy geleef het. Waarom was dit vir Lukas nodig om hierdie historiese detail vir ons te gee van wie regeer het, wie hierdie onuitspreekbare name gehad het, wie hoëpriesters wat interessant nee, Hannes en Caiaphas nie altyd gelyktydig eers hoëpriesters gewees het. Maar hoekom nie albei se name gee? Hoekom hierdie geskiedenis gee? Hoekom hierdie detail? Die interessante is dat hierdie feite wat Lukas ons gee, is alles verifieerbare feite. Wat ons met buite Bybelse bronne kan gaan naslaan. Dis feitelik korrek. Hoekom gee Lukas dit vir ons? Vir my help dit om te verstaan hoe die leefwêreld gelyk het van daardie tyd en dit help my om te glo dat dit wat Lukas vertel die waarheid is. Dit wat Lukas vertel is reg. Lukas begin nie sy verhaal deur te sê eendag lank gelede in 'n ver land. Lukas vertel vir ons van iemand wat geleef het in die jaar 2728 in Palestina. Toe die politieke omgewing deur die Romeinse heerskappy ingekleer is en die Joodse samelewing sekere uitdagings in die gesig gestaar het. Ons word bewus in hierdie paar verse van sekere rolspelers wat baie belangrike invloed op die samelewing gehad het, soos die kerkleiers, die keiser en dan hierdie vorste of heersers van die tyd. Lukas se evangelie herinner my dat sy boodskap wat hy vir ons gebring het, nie in 'n sosio-politieke vakuum ontstaan het nie. En dit is belangrik om te verstaan van toe, maar dit is ook belangrik om dit te verstaan vir vandag. Vandag is die tweede Sondag in Advent. Ons vier die koms van die Here Jesus. Net so was dit ook Johannes die Doper se taak, sy roeping, om die koms van Christus aan te kondig.
Johannes was eintlik 'n tipe profeet gewees. Markus, in sy evangelie, beskryf vir Johannes as die karakter wat klere van kameelhaar gedra het met 'n leerband om die lyf. Dit is 'n beskrywing van die profeet Elia se klere dra, wat ons kry in 2 Konings 1 vers 8. In Johannes se evangelie lees ons oor wie Johannes die Doper is die volgende. Johannes 1 vers 19 tot 23. Die Jode het priesters en leviete van Jerusalem af na Johannes toe gestuur om hom te vra, wie is jy? Toe het hy hierdie getuienis afgelê en dit duidelik en ondubbelsinnig gestel en openlik verklaar, ek is nie die Christus nie. Hulle vra hom toe, wie is jy dan? Is jy Elia? En hy het gelyk soos Elia. Nee, ek is nie, sê hy. Is jy dan die profeet? Die hoofletter. Is jy die profeet? Nee, het hy geantwoord. Nou, maar wie is jy dan? Ons moet 'n antwoord gaan gee aan die wat ons gestuur het, sê hulle vir hom. Wat het jy oor jouself te sê? Hy antwoord toe, ek is die een wat in die woestyn roep, maak die pad vir die Here reguit. Lukas vertel vir ons dat Johannes in die woestyn 'n baie duidelike boodskap ontvang het van die Here God. En hierdie kameelhaar draande, sprinkaan etende woestynprofeet het 'n baie eenvoudige boodskap wat hy verkondig. Bekeer julle en laat julle doop en God sal julle sondes vergewe. Dis sy preek. Eensinnig. En die mense stroom na hom om gedoop te word, maar selfs om net uit te vind wie is hy. Selfs die afgevaardigdes van die Fariseërs. Terwyl ek woensdagoggend op my fiets op 'n stowwerige, klipperige kronkelpad in Jonkershoek ry, besef ek dat die stofpad waarop ek my fiets ry my ook aan Lukas se woorde herinner. Maar daar in die woestyn, waar dit stil en alleen is, raak Johannes bewus van die Here God se stem. In die stilte hoor hy 'n boodskap, 'n opdrag, 'n preek. Johannes die Doper se boodskap het nie op hom as persoon gefokus nie. Inteendeel, wanneer Johannes die woorde van die profeet Jesaja aanhaal, is dit baie duidelik. In vers 4 staan daar, iemand roep in die woestyn. Iemand roep in die woestyn. Letterlik, in die Grieks staan daar nie iemand nie, daar staan 'n stem. 'n Stem roep in die woestyn. So onpersoonlik. Die fokus is nie op die boodskapdraer nie. Die fokus is nie op die persoon Johannes nie. Die fokus is op die boodskap. Vandag is dit natuurlik een van die groot probleme wat ons in die gesig staar. Mense se ego staan dikwels so sentraal dat jy nie 'n boodskap kan hoor nie. Dit is waarvan, ek nou hier gesê sommige politici, dis waarvan sommige familielede, vriende, selfs predikante. Hulle ego, die eie ek, staan partykeer so sterk dat jy nie kan hoor wat hy of sy sê nie. En dit is nie waar van Johannes die Doper nie. Johannes die Doper was net die boodskapdraer. Johannes het dit ook so verstaan, want sy boodskap het gegaan oor die een wie aan die kom was. Daardie een was veel belangriker as hy. Hy is nie eens werd om sy skoene los te maak. En hoe kan die mense hulle voorberei op die koms van die Messias? Bekeer julle en laat julle doop en God sal julle sondes vergewe. Dit was waar van die eerste koms. En dis ook waar van Jesus se tweede koms.
bekeer julle, laat julle doop, en God sal julle sondes vergewe. Johannes se boodskap was een van bekering en van vergifnis. Dit beteken dat mense van hulle verkeerde leefwyse moes afkeer of bekeer en afstand doen daarvan. Hulle moes wegdraai van 'n verkeerde manier van lewe. Hulle moes daarmee ophou en 'n verandering van hart ondergaan. En daarmee dink ek help die beeld van 'n pad nogal vir my ook. Hulle was op die verkeerde pad en hulle moes omdraai. Hulle moes 'n ander pad, 'n nuwe roete inslaan. Baie keer dink ons die lewe is soos 'n reguit stuk pad. En dit is partykeer net nie onduidelik om te sien wat daar voor is. Ek het ook op 'n stadium so gedink, maar ek dink die lewe is anders. Die lewe is 'n pad. Die lewe is 'n pad met 'n klomp afdraaipaaie. En as jy nie stil raak en luister en vir God vra om vir jou te wys nie, gaan jy die verkeerde afdraaipad vat. Genadiglik is daar op daardie afdraaipad ook weer afdraaipaaie wat teruggaan na die regte pad toe. En dit is wat bekering is. Bekering is nie hierdie eenmalige proses in jou lewe waarin jy 'n lig sien en skielik stop jy en jy draai om en nou is op die regte pad nie. Bekering is 'n voortdurende proses. Dit is hoekom Paulus die hele tyd briewe skryf vir gemeentes wat hy gestig het. Sê, hy herinner hulle wie hulle is. Hy herinner hulle aan die een wat gekom het en die een wat weer gaan kom. Bekeer julle en draai terug op die pad wat hy vir julle gemaak het. En op hierdie pad is daar kronkels en afdraaipaaie en ongelykhede. En soms maak ons die pad ongelyk. Soms omstandighede. Johannes sê, maak die pad gelyk. Ek is nou heel van my teks af. Die interessante is dat Johannes praat met mense en hy probeer vir hulle verduidelik hoe lyk 'n pad wat wegloop van God se wil vir jou lewe. Dis nie teoreties dan nie, baie prakties. Hy sê jy is op die verkeerde pad wanneer jy meer as genoeg het en dit nie deel met ander mense. Jy is op die verkeerde pad wanneer jy jou werk doen, en gebruik die voorbeeld van 'n tollenaar, en die reëls buig en breek om jouself te bevoordeel ten koste van ander mense, deur jou te verryk ten koste van ander. Ons ken glad nie sulke voorbeelde in ons samelewing nie. Net so was die soldate wat nie goed besoldigde mense was in daai tyd nie. Die Romeinse soldate het regtig 'n hongerloon gekry, maar het mag gehad. Hy herinner hulle aan soldate wat op 'n gewelddadige manier burgerlikes geboelie het om bevoordeel te word deur hulle. Mag is waarskynlik in ons tyd die een ding wat die meeste misbruik word. Om uit ander mense iets te kry wat jy nie toekom nie. Al hierdie voorbeelde leer ons dat sonde nie bloot verstaan moet word as die oortreding van 'n goddelike wet nie, maar in terme van die vraag wat 'n bepaalde optrede ten opsigte van mense tot gevolg het. Sonde het 'n negatiewe invloed op ons verhouding met ander mense. Wanneer ons vandag nadink oor die uitdagings waarmee ons in Suid-Afrika te doen het en waarmee ons worstel, dan besef ons dat ons eintlik in ons land 'n diepgaande bekering nodig het. Rasisme, ongelykheid, korrupsie, geweld, veral teen vroue en kinders, gewelddadige protesoptogte, werkloosheid, die onsekerheid oor voedsel en plaasmoorde, dit het alles 'n impak op mense se bekeringservaring en die verkondiging van bekering as 'n verandering van 'n leefwyse.
Wanneer 'n mens sien hoe onverantwoordelik ons in ons generasie omgaan met die omgewing, dan verstaan 'n mens hoe dat iemand van bekering praat as die wegdraai van mense se vernietigende lewenstyl. Ons is besig om ons skepping te vernietig. Maar dit is ook waar van verhoudings, né? Ons vernietig ook so maklik verhoudings. Toe Johannes bekering aangekondig het, was dit om mense te laat wegdraai van 'n verkeerde leefwyse en om tot geloof te kom in Jesus, die koning, regeerder, die verlosser. Want bekering is 'n hoopvolle gebeurtenis wat mense help om ware vrede en die doel, die sin van die lewe te ontdek. Wanneer ons in hierdie Advent nadink oor die koms van die Here Jesus Christus, dan moet ons onthou, toe Lukas destyds sy evangelie geskryf het, skryf hy in 'n tyd waarin keiser Tiberius regeer het. Daar was 'n politieke leier. En in daardie tyd skryf hy van 'n ander leier wat gaan kom. Een wat heerskappy sou voer, heerskappy sou kom vestig en 'n nuwe bedeling sou begin. Dit was 2000 jaar gelede. Die leier het gekom. Daardie nuwe koninkryk het aangebreek. Ek en jy is getuies daarvan. Ons leef reeds in 'n nuwe ryk. Ons word vanoggend ook opgeroep, uitgedaag, soos die gehoor van Johannes die Doper. Ons moet onsself bekeer. Elke dag. Ons moet wegdraai van die verkeerde en op die pad kom wat die Here Jesus ons na toe roep. Ons moet ook die ruwe paaie gelyk maak, die krom paaie reguit. Ons moet nie dit moeiliker maak vir mense om te glo dat die Here Jesus Christus regeer nie. Ons moet dit makliker maak. Ons moet getuig van die een wat gekom het om sy ryk te vestig. Hoe maklik is dit nie om in die lokval te trap om ook onvrede te saai nie, om hooploos te raak nie, om liefdeloos te raak nie, om toe te laat dat omstandighede ons vreugde steel. Advent herinner ons aan die geskenke wat Christus vir ons kom gee. Ons moet so lewe dat ons die hoop in hierdie wêreld 'n werklikheid maak. Ons moet so lewe dat ons vrede daarstel. Nie onvrede nie. Watter vreugde beleef mense in jou gesprekke? Watter liefde straal jy uit teenoor alle mense? Dis die geskenke wat die Here Jesus vir ons moet gee. Dit is wat ons oor nadink in Adventtyd. As getuies van die Here Jesus Christus se verlossing, is dit ons roeping om op te staan teen onreg, 'n verskil te maak aan armoede en ook 'n verskil te maak aan dit wat verdeeldheid veroorsaak. Johannes het geleef in die tyd toe Jesus die eerste keer aarde toe gekom het. Ek en jy leef in die tyd wanneer Jesus die tweede keer gaan terugkom. Hoe ons wag, sê baie van wat ons verwag en glo. Watter stem hoor jy as jy stil raak? Die Here se stem of die eie stem? Op watter pad reis jy op die oomblik? Die een wat na die Here lei, of dalk 'n doodloopstraat waarin jy alleen leef? Dalk vra die Here God vanoggend van ons om tot bekering te kom, en weer agter hom aan te loop op die regte pad. Amen. Ek wil tyd gee vir stilte. Ek
wil vra dat jy sal nadink oor wat jy gehoor het, wat jy beleef het in hierdie erediens so van. Net 'n paar oomblikke van stilte. 'n stem roep in die woestyn, maak die pad vir die Here gereed, maak die paaie vir hom reguit. Elke kloof moet opgevul, en elke berg en bult plat gemaak word. Die krompaaie moet reguit, en die ruwe paaie gelyk word. En al die mense sal die verlossing sien, wat van God kom. Here, maak ons stemme, wat u genade en liefde en hoop en vrede en vreugde verkondig in hierdie wêreld. Help ons, Here, om u hande en voete, u oë en ore te wees. Mag mense die opgestane lewende Here in ons raak sien. Mag ons al minder word en u al meer. Heilige Gees, help ons om daagliks tot bekering te kom, om na u toe te draai. Kom, Here, kom gou. Amen. Ons kry 'n geleentheid om die Here ook te dank met ons offergawe.
'n offer vra jy nie, anders sou ek dit bring. 'n Brandoffer wil jy nie hê nie. Die offer wat jy wil hê, o God, is vir ootmoediging. Jy sal 'n hart vol ootmoed en berou nie gering ag nie, o God. Here, wanneer ons hierdie offergawes na U toe bring, dan sê dit soveel meer as net die gee van iets materieel. Here, ons wil hiermee getuig dat ons afhanklik is van U. Here, ons wil U loof en prys, omdat U ons raak gesien het, dat U ons eerste lief gehad het. Here, ons wil U dankie sê, omdat U vir ons oneindig goed is. En daar wil ons ook nou vir U kom dankie sê, Here, dat ons 'n Kersmark kon hou, waarin U ons oorvloedig gesien het. Here, ons kom bely ook, ja, ons twyfel, ons onsekerhede. Here, jammer dat ons so dikwels dink U is kleiner as wat U is. Dankie, Here, dat ons in die adventstyd ook nie bewus kan word dat U 'n werklikheid is. Dat U gekom het om vrede te doen. Dat U ook weer sal kom. En tot dan, Here, gebruik ons in U koninkryk. Hier is ons. Amen. Ek gaan met verlof vir 'n paar dae van die 12 dink ek. Maar in elk geval, as ek nie hier is nie, dan is dit omdat ek weg is. Maar ek kom weer terug. Julle moet 'n geseënde adventstyd hê en mag hierdie Kersfees regtig 'n fees wees van die lig wat na die wêreld gekom het. Mag julle iets van God se, ja, die geskenke wat hy vir ons kom gee het, van hoop en vrede en vreugde en liefde. Mag julle dit regtig beleef. Ons weet die wêreld vier Kersfees 'n bietjie anders as wat ons met kerk te doen. Maar kom ons help maar die wêreld om dit reg te vier. Mag julle, wanneer julle saam met geliefdes en gesinne is in die tyd, ook in hulle en in julle saam wees, God beleef. Wat beloof het, hy is met ons. Immanuel. Ons almal se omstandighede verskil van mekaar, maar mag julle weet dat ook ten spyte van en ten midde van ons uitdagings en omstandighede, Jesus baie lief is vir en met ons sal wees. Ons sluit af met Lied 486, vers 1, 2, 3 en 4. Die krag het nie afgegaan, so dit is wonderlik. Ons sing al 4 verse en die water het gekook, net dan nie. So ons gaan lekker saam 'n koppie tee ook drink, saam kuier. Na die erediens. Lied 486, vers 1, 2, 3 en 4, daarna die seën en dan vonk lied 38.
wanneer jy die seën van ons drie-enige God ontvang, dan is dit 'n sigbare manier waarop jy herinner word aan Immanuel, dat God by ons is. Dat hy jou roep, dat hy met jou praat. Soms is dit baie stil. Soms is dit baie besig. Soms is dit nodig om stil te raak en sy stem te hoor. Mag jy dit hoor in hierdie adventstyd. Mag jy hoor dat die genade van die Here Jesus Christus en die onvoorwaardelike liefde van God die Vader en die intieme nabyheid en die teenwoordigheid van die Heilige Gees nou met jou is en elke oomblik van hierdie week wat voorlê by jou sal wees.